Okay, so hier is deel 1 van die SMS Basic and Advanced cursus. Dit is die eerste ding wat ek gaan doen is ek het 'n PowerPoint presentation wat ek net hier mekaar geslaan het. Ek dink dat ek net so 'n bietjie so vinnige opsomming doen. Ek dink oor wat presies hier is en wat die doel is van hierdie tipe sagteware wat mens kan kry. Daar is regtig verskriklik baie pakkette en sagteware platforms en goed wat beskikbaar is. Wereldwijd. Ek dink SMS van AgLeader is seker een van die mees gebruikste pakkette wereldwijd, vooral onder landboukundiges ook. Baie maal voel baie boere, dit is dalk bietjie oordonderend om die program te gebruik. Alhoewel as jy hom eers begin gebruik, dan kom jy achter, is eigenlijk baie makkelijk. Die basiese weergawe van SMS, denk ek, is vir seker vir 90% van die boere meer is genoeg met wat jy nodig het om te doen. So die advance is regtig, daar is nog, ek ken redelijk klomp boere wat het gebruik, maar ek dink, dis maar meer op die landboukundiges en so gemik, en dalke boere wat nou al, weet of wat self agronomiese kennis goed ook het, weet wat die gevorderde formules en goed wil doen. So ja, al twee van hulle het definitief een plek. Dan is daar Agfinity ook wat nou nog opgekonnekteer is, wat dalk miskien die makkeliker, heel makkelijkste een is, ek noem het nou maar die oudtoppie weergawe. Nee, ooms, kan ek sê wat nou, wat voor selfone gebore is, hy is dalk bietjie makkeliker verstaanbaar vir hulle, en jou weer die, en selfs die klomp wat altyd net 'n vinnige opsomming soek, en jou data goed by jou het. Maar ja, die lekker van SMS Basic and Advanced is, ja, dit is, ek dink is die enigste platform wat alles kan doen, seker die platform wat die meeste ook kan doen, hy is met, geïntegreer met, met Agfinity, ook met Operation Center, jy ken die Operation Center link, jy kan al jou data oortrek, en ek dink is ook die enigste platform wat jy data uit Climate Field View uit kan kry, so jy kan ook self die data uit Climate Field View uit kry, oortrek SMS toe, vir meer in diepte verwerking is wat Field View kan doen, so jy die behoefte gehad het. Ja, hierdie programma is ook 99% versoenbaar met, ek dink elke liewe type technologie, elke skerm wat daar is, weet elke file format, en die lekker ding ook van AgLeader is, sou jy formaat het wat nie wil werk nie, hulle gaan dit vir jou uitsorteer. So, maar ja, ek dink om te begin, kyk ons na die, wat is precies die boerdery? Nou hierdie definitie, het is deur die ISPA vastgevang. Nou, die precisie boerdery definitie, ek het om in Engels lees, want my Afrikaanse vertolking gaan baie stupid klink. Precies in agriculture is a management strategy that gathers, processes and analyzes temporal, spatial and individual data and combines it with other information to support management decisions according to estimated variability for improved resource use efficiency, productivity, quality, profitability and sustainability of agricultural production. So ja, dit is nogals een lang definisie, maar dit klomp betekenis en goed, maar ja, precisieboerdery, ek weet baie ouwens sê, ja, hy is bezig met precisieboerdery, en vraag ek van, wat doen jy, hy sê nie, hy plant op, plant met aardekei, ek soos jy weet, dit is seker deel, maar dit is nie precisieboerdery nie, ja, precisieboerdery is daar waar jy, met data aan goed eindelijk boer, jy moet jou data aan alles by mekaar maak, elke liewe ding, of het het sy technologie, die technologie is wat jy op 'n planter of 'n stroper of wat het, elke liewe ding wil jy precies aanwend, onthou die toerusting is net die, fysisk is die toerusting, ja, dit is net die hulpmiddel wat jy daar het, maar dit is nie precies die boerdery op sy eie nie, jy weet, dit is enig iets wat jy kan gebruik om, weet, om data in te samel, maak nie saak wat het is of so nie, al die goed om 'n besluit te maak op die einde van die dag, om op elke stikkie grond wat jy het optimaal te boer, weet veranderlik te boer, tot die beste van die grond se vermoëns of weet, so lank het winsgewend, ek natuurlijk is ou wat hou van winsgewend boer bo opbrengskoop, maar ja, as jy wil opbrengskoop, kan jy dit ook doen. Nou, ek dink baie belangrik, weet goed wat ek geweet het toe ek begin het, weet, paar basis beginsels, nou so, nou waar begin jy? Ek dink, vir 'n goeie begin is, jy weet, jy gaan toch elke stuk grond wat jy nou weet, wat jy besit, of tot jou, wat jy werk, wil jy elke liewe, die kleinste deel waarop jy wil werk, wil jy toch optimaal benut, so jy moet elke stukkie optimaal bestuur, maar
om elke stukje optimaal te bestuur. Je weet, in Engels staan daar, weet, dis waar voor die SMS ook staan, van Aglieder, Spatial Management System. So jy wil Spatial Variability, wil jy aanspreek, so, of om Spatial Variability, dit is daar, maar jy moet het kan afkamp, weet, jy moet het kan bepaal, technologie benodig goed, soos boundaries en goed, jy weet, so, laat jy weet, ek meen, elke ou het 'n plaaskaart, jy weet toch, waar is jou grense, en het selle ook, en dit is een van die belangrikste goed, as het by die sagte ware goed ook kom, en eintlik weet, jou boundaries goed moet alles reg in plek wees, van dag 1 af moet het daar so wees, jy soek nie, jy wil nie, weet, hierdie jaar een klip land, en volgende jaar een uistervarkgat land, en volgende jaar daar waar die lap van die bakje afgeval het land, jy soek nie dit nie, jy moet een stelsel in plek kry, waar jy elke plaas, by my bijvoorbeeld, ek het Rietbult 2, en Rietbult 2 het 6 of 7 lande op, en Rietbult 1 het 7 of 8 lande op, en so ek werk volgens stelsel van bijvoorbeeld Rietbult 2 land 1, R2L1 sal dan sy afkorting wees, en daai grensing goed is alles, weer daai landing goed is allemaal vooraf uitgemerk, allemaal gewerk, en dit doen ons vandag een af nie, weet, in die begin het ek ook in die stroper geklim, waar stroop jy nou, land, sommige gauw A is ons vandag, en volgende land is AA, en die volgende is AAA, en die volgende week, of volgende jaar is het land AB, weet, so, kry die landing goed elke keer op een, weet, op een vaste nommerstelsel, kry jou plaas, deel hulle reg in, elkeen met sy lande, en maak het makkelijk, so ek sê, ja, moet nou nie, as jy een windpompland het, noem om die windpompland, ja, moet nou nie, weet, een moeilike naam gee nie, jy wil toch die naam, as jy vir een voorman, of wie ever het, een rep of een ding, of een werker, een operateer, wil sê, hoor, jy moet die draailand gaan doen, en wat te draai, om wat te draai, wat te draai, al die lande leen om die draai, as jy om die draai kom, so kry jy, weet, een makkelijk herkenbare, onthoubare stelsel in plek, wat, so dat jou lande goed makkelijk gaan kan identificeer. En dan besluit ook vooraf op wat die skaal jy wil werk. Gaan jy dit contour vir contour vat? Gaan jy dit een blok vat? Bijvoorbeeld een land met 5 contouren in? Of gaan jy dit 2 blokke vat? Of moet dit asblief net die plaasverband vat nie? Die reps is lei, hulle hou daarvan, want hulle hou daarvan om al jou grondmonsters te trek op al jou lande en jou voorskrifte vir jou so aan te stuur. Dit is absolute leigheid. Dit is nie waar precisie boerdery gaan nie. Die sagte ware en alles is daar, dat jy alles onvul juist met precisie so klein is moontlik, meter by meter of 10 by 10, 5 by 5 of 20 by 20 of wat jy behoefte is boer. Moet nou nie plaas vir plaas gaan nie. Doe dit op 'n, weet, op 'n hanteerbare manier. Ek het bijvoorbeeld, my blokke is omtrent allemaal so 40 hectare, het is 40 of 50 hectare, van hulle het contouren, van hulle het nie, ek vat het op blok vir blok met die contouren in, maar as jy voel, jy wil elke keer contour vir contour, die sagte ware kan het doen, dis het baie meer werk. Ja, kry al jou skerms, en jou reps op dieselfde field setup, so met ander woorde, maak seker, jou spuit, jou stroper, jou trekkers, jou planters, jou strooiers, elke liewe skerm wat jy het, dat allemaal van hulle dieselfde basis field setup het, so dat land 1 of windpomp land op die 1 skerm, sy boundary precies dieselfde is as windpomp land op die spuitsin, op die selle plaas en alles. So kry 1, weet, een masterkopie en hou by dit. Sit dit op al jou skerm so goed. Ook as jy iemand kry om monsters of so te kom trek by jou, as jy vir hom stuur, oor die maar hier so is windpomp land sy grens, dan moet hy weet, ok, daar so is hy. Hy moet nou nie daar aankom en, ok, dis Pietie se plaas, draailand of so nie. Stuur vir hom die shape file met daai goed op. As hy dit vir jou terugstuur, dan weet jy, jy kry dit ook terug, dit is die windpomp land en die verwerking en intrek van die data is ook het baie makkeliker, ja. Nog een belangrike ding, maak jou grondmonsterpunte vast. Dit is iets wat ek ook gesien het, min ouwens doen. Maar ek meen, jy kan nie constant verandering in jou grond meet, as jy nie elke keer op dieselfde, jy moet appels met appels vergelyk, jy moet jou grondmonsterpunte ook vastmaak, het jy altyd jou, die grondmonsters op dieselfde punte getrek word. Weet, as jy 10 of 15 meter uit is, is dit seker nou nie doodsake nie. Ek verkies myne maar, om het weer tot op die centimeter te doen, want dan weet ek kan jaar op jaar enige veranderlike doen, want jy weet, die koeie dalk het 2 meter verder laas jaar gelens slaap en daar gemis, en nou trek jy die monster daar, en dan lyk die verandering in die data dat nie een ware verhaal nie, ja, alhoewel jy ook 8 monsters moet trek op 'n punt, maar ja, maak die punte vast, dit is ook een van die, is net een gesonde praktijk om dit te doen, ja, en dan besluit oor jou AB-lijne ook, ja, as jy jou AB-lijne
nie geplaas oor dit nie, dan kan jy maar voorbij gaan, maar weet, dit is iets wat jy vir al die ons wat spoor verkeer, as jy 5 contouren het, weet nommer hulle contour 1, 2, 3, 4, 5, save die AB lijne ook dan so, dan weet jy, volgende jaar as jy terug gaan, dis dit net makkeliker, weet, dan jy hoef jy nou nie daar te sit en een lang naam te sien, en wonder nou waar is die lijn, of jy moet om oortrek nie, so dit is ook een belangrike ding daai, om jou, jou AB lijne ook degelijke rekord en goed van te hou. Dan ook maak sy altyd seker, jou toerusting is reg gekalibreer. En dat die data wat genereer word uit jou skerm uit, of jou toerusting uit, laat het betrouwbaar en akkuraat is. Daar bestaan nie regtig iets soos iets wat homself kalibreer nie. Ek weet selfs die Active Sense en die Active Yield van John Deere, hy moet eerst gekalibreer word voordat hy homself ook kan kalibreer. En daar is ook veranderlikes waarin voldoen moet word. So, maak altyd seker, ding is gekalibreer. Moet nie een kalkstrooier vat en op laas jaar sy kalibrasie werk nie. Jy kan in een seisoen 2 of 3 verskillende hope kalk kry wat die digtheid van verskil. So, maak seker jou goed is constant gekalibreer, laat het reg is. Kyk die digthede en al die goed. Kyk of jou planters en sensors, al die planters het sensors met gains wat gestel kan word. Ongeacht wat sy oogie jy op het, of het een Dickie John is, en of het een bullseye is, of het Truukja, maak die saak nie, maak seker die goed is gekalibreer, want garbage in, garbage out, ja. En dan ook die data wat jy genereer uit jou stelsel uit, maak seker, dit word reg teruggekeer, ek weet baie goed val die isobar stelsels, het nie altyd die as applied wat teruggegee word na die skerm toe, so dat dit kan gelok word nie, maak seker die goed is in plek, al die skerms, hoe goed kan het doen, as jou precisie op jou kom en vir jou sê, ja, maar as die strooier geskuld, nonsens, dis niks geskuld nie, en vandagse tyd, alles werk met alles, dis gewoonlik net een setup probleem, maak seker die goed is reg, as jy nie die data kan reg, weet, betrouwbaar en akkuraat opvang nie, dan is die data wat verlore is, en jy kan nie altyd gaan raai na die tyd nie, ja, so maak seker jou planters is reg kalibreer, jou kunstmis, al die goed, maak seker jou SGS as jy vloeibaar is, is reg, as jy as jy op korrel is ook, ja, maak seker jou vloeiing goed constant is. As jy spuit ook, weet, maak seker jou spuit is reg gekalibreer. So, data gathering. Ja, ek dink alles van dit begin, maar by die boundaries, as ek gesê het, op land vir land, of waarop jy besluit het, maar die boundaries is, dit is, weet, in die begin dan, dan denk jy, dalk, ach, is nie nodig nie, jy het mos, of jy weet mos, waar is jou draad gespan, die trekker draai mos om voor dit, maar jy, as jy op een punt kom, wat jy nou, AB lijne van boundaries so goed af wil create, en plant tot die ene kant, weet, dan kom jy achter, maar die boundary, as hy op die verkeerde plek, dan loop jy planter ook, dalk op die verkeerde plek, so maak seker, en verkieslik, ry dit met RTK of RTX uit, hoe akkurater, hoe beter, as jy nie RTX of RTK het nie, SF1, SF2, HP, XP, dit is ook aanvaarbaar, jy kan dit ook doen, dit is nie heeltemal buite spek nie, maar probeer altyd ook, weet, om so akkuraat en korrek is moontlik op 'n korreksie sein te gaan vir jou boundaries. Dan types data wat jy gaan gather, weet, om in te kry, het sy dit nou foto's, ligfoto's is, drone foto's is, NDVI foto's, enige daai type goed, enige formaat, dit kan alles in SMS ingetrek word, grondchemie, ek dink dit is seker maar ek dink die meeste data wat maar verruil word, dit en stroopdata, so chemie gaan jy ook by mekaar maak, dan fysische grondkartering, jy weet, grondlas, planterdata, weet jy, jou kunstmis wat gelok is, jou stand, simulation, al die goed, want al die goed gaan op die einde van die dag vir jou kan wys, hoor jy so, het die 100% simulation toe, enigszins enige waarde toegevoeg, teenoor 95%, of hoe het my kunstmis toe nou uitgewerk, en vir alles die field trials ook wil doen, is het kritiek, dat jy al die data moet by mekaar maak, ja. Strooier data ook, stikstof effectiviteit goed op millies en goed te bereken, hy strooier data is van kardinale belang, en dan ja, stroopdata natuurlijk, dit is seker die rapportkaart aan die einde van die kant, aan die einde van die seisoen, en dit moet ook altyd verkieslik maar so weet, kalibreer die strooper maar so 3 of 4 keer, kry die data, asseblief so akkuraat as moontlik, jy gaan nie oor 10 jaar kan onthou, maar jy het 3 ton hektaar uit gewees nie, solank die tendense nie daar is, is het ook reg, daar is een percentage scale
legende waarvan jy ook kan werk, maar jy soek eigenlijk maar die ton per hektar om altyd te maak, en dit is precies die boerdery, jy wil alles precies reg hê, ja. En eindelijk enige elektroniese data, ongeacht of die formaat waarin het is, daar is regtig SMS support so baie formate, ek denk jy daar is anders achter waar wat so baie formate kan intrek nie, en jy sal sien in die voorbeeld ook wat ons doen, daar is een magdom baie formate wat jy kan intrek, so enige data het, sê dit Excel is, CSV, tekstfile, dit is al die goed is ook is versoenbaar in SMS. En dan kom ons by die dataprocessering en verwerking, jy weet, en ek dink baie ouens daar so, weet, maak telke fout, jy moet nie altyd net dink dat die data wie intrek is skoon nie, jy weet, dit is nie altyd nie, ja, en maak seker, probeer om altyd die oorspronklike kopie data van een skerm af te haal. Nou ja, hier so gaan ek seker bykie begin, waar die ouds mekaar gaan begin kyk as ek het sê, maar data wat soos uit FieldView uitkom, en nou FieldView collecteer data op die canvas van wat van jou skerm afkom. So as jou skerm verkeerd gekalibreer is, gaan jou FieldView se tendens ook uitwees. Ek pik nou nie op FieldView nie, maar ek weet baie ouds het gebruik dit, en ek wil het net noem, maar die data wat van jou skerm af fysisk afkom, daai wat jy fysisk op die stokkie gaan aflaai, is meer akkuraat as die data wat FieldView vir jou gaan gee as jy het gaan oortrek. Alhoewel, as jou skerm reg is, dan kan jy die FieldView data oortrek. Alhoewel, FieldView gaan net vir jou opbrengs en vog gee, waar jou, een bykie elevation, waar jou skerm vir jou dalk ander tendense ook gaan gee, of ander data wat gelok is, hang af wat die skerm jy het, weet, self dieselverbruik en al die goed gaan ook bykom van jou oorspronklike skerm af. Ek weet vooral in die spuitkant is FieldView bykie in die kortkomkant wat rekordhouding van spuit aanbetref, as jy fysisk net die versla op FieldView gaan gebruik en doen, dan is het seker genoegsaam, maar as jy daai data oortrek in sagte ware soos SMS in, kry jy nie die volledige data uit jou skerm uit, jy kry baie meer vollediger data uit jou skerm uit op die spuite as wat FieldView vir jou kan gee. FieldView gaan letterlik vir jou kan sê, jy daai dag rand afgespuit, dit was die dosis. As jy jou skermse data gaan intrek, jy kan sê, my 2 liter van dit gespuit, dit van dit, en jy gaan die rand en cent van dit kan uitwerk, wat FieldView nie noodwendig vir jou gaan kan doen nie. Soos, ja, die belangrikheid van die oorspronklike data op die skerm is baie belangrik. Ja, jy betaal vir jou grond chemie, so kry jou data. Moet nie net die leer vat wat hulle vir jou kom aflaai en sê, kyk hoe mooi groen is, vir hoe is jou lande, koop ons kunstmis nie, of ons kalk nie. Jy betaal vir enige data, dis jou ne, kry dit elektronisch, trek het in, ja. En by chemie, maak seker die interpolatie is reg, en dit is ook hoekom goed op land vir land basis moet gebeur. Nou as jy 30 of 40 hektar blok, 2 blokke langs mekaar het, is dit alkie so groot interpolatie effect, die effect wat jy gaan kry nie. Maar as, ek dink soos in Westrand val, as jy 3, 4, 500 hektar blokke langs mekaar het, dan affecteer die interpolatie die waar, weet baie van die data wat daar is. So, maak seker die interpolatie is ook reg. Dit kan ook jou prentjie vir jou, weet, dit selfs weet, maak seker jou grondchemie wat jy inkry is ook skoon gemaak, ja. Ja, en Roy, maak jou stroopdata skoon. Geen stroopdata wat van 'n strooper afkom nie, selfs al kom het van FieldView of van die beste skerm van die mark af, maak seker dit skoon. Jou swathworths moet geanalyseer word en seker gemaak word. Jou flow rates, weet daai goed, nie al die technikuste doen dit vandag nie. Ek weet, ek kry met baie ouens te doen wat se data en ek sien dit. Laat flow rates en goed en shift flows en goed nie aangepas word nie. So, en dan maak seker ook die data van jou skerm was reggestel vir rekordhouding. Anders moet jy dit eers verander as jy dit intrek. Weet, as jy bijvoorbeeld jou variety tracking op 'n mieliedak nie aan was nie, jy het verkeerde mielie gelok, maak seker jy het die regte cultivar se naam dan net by die regte data. As jy dalk die verkeerde produk gespuit het, of jy het per ongeluk verkeerde naam of produk gekies, maak dit, verander dit asseblief dadelik en maak seker dat dit reg is, want jy gaan nie oor 'n jaar, wel ek is op my ouderdom, kan ek eers môre onthou wat ek gister gedoen het nie. So ja, en dan die data wat jy gaan afkry, en weet wat jy gaan processeer en verwerk, jy moet jou agronomies kan sin maak. So en jy moet ook bietjie weet waarmee jy te doen het, want dit gaan net vir jou dit makliker maak, so dat jy weet wat gaan vir jou agronomies weer die moeite werd wees om verder in aandacht te gee en om verder te verwerk.
dan verwerk elke vlak op sy eie. Moet nie net alles by mekaar gooi en vinnig aan na kyk nie. Vat van jou grondchemie, jou grondbewerking, bemesting, jou hele plantseisoen, al jou proewe, jou stroopdata en alles, vat elke vlak op sy eie, vat hulle een vir een. Probeer al jou grondchemie doen, dan jou bewerkings, dan jou jou applicaties en goed. Want dan bly dit bly vaart in jou gedagtes ook, hoe jy dit moet doen. As jy batch command wil doen oor alles, ja, dit is, jy kan dit doen, die funksie is, is daar in SMS om het te kan doen. Maar ek voel, gee persoonlik aandag in elke liewe vlak op sy eie, want dit is waar jy probleme of tendense goed makkeliker identificeer. Ja, dan moet jy leer, wat wil jy leer uit jy data uit? Ek denk die meeste ons wil seker weet, ja, het jy geld gemaak? Daar waar ek wel geld gemaakt het, wat het my geld gekost, wat nie vir my laat geld maak het nie? En hoe het ek het reg gekry en wat moet ek doen om het weer te kan herhaal, of selfs om te verbeter. En dan word jy baie mal blootgestel in waar van jou toerusting jou in die steek gelaat het. Ek sien baie strooiers, strepe wat gestrooi word in lande, ons wat strooiers nie altyd so korrek gekalibreer is nie. Dan kan jy precies hy 24 of 36 meter bane so dier een land sien, en weet, dit affecteer ook jou opbrengs, ek meen, jy het eindelijk onegalig bemes dan, jy weet, en sikke goed, tel jy baie mal uit, tel jy baie mal op, uit data uit, waar kan jy verbeter, weet, uit jou proeven goed uit, field trials goed wat jy gaan doen, rijds wat jy gaan inset, het jy rechte stand, het jy rechte applicatie tempos toegepas in elke zone waar daar is, en dan het hy, nou weer, hy 10 ton kolle, hoe het ek met hy 10 ton uitgekom? Was dit nou maar net blote geluk, of was dit een berekende besluit wat jy gemaakt het, en het my geld gekost, daai goed wat ek gekoop het by daai ou, wat ek daar toegedien het, wat was die return on investment op dit? Het ek opbrengs gekoop, of het ek geld gemaakt? Hoe gaan ek het beter kan toedien volgende jaar? Of is dit al een specialiteitsproduct wat ek net in sekere omstandighede gaan, kan gebruik? En dit gaan ook dan help hoe jy voor en toe weet, goed gaan toepas. Weet, jy gaan baie leer uit die data uit van hoe jy jou grondchemie moet toedien. Het jy tendense volgens 5-6 jaar se kalkengoed wat jy toegedien het? Weet, die toedienings hoeveelhede wat jy toegedien het, was dit volgens norm gewees, of gaan jy nieuwe norm eens goed begin opstel, elke ouse grond, verskil van wat in die bemestingshandleiding staan, so jy gaan begin tendense sien, ja, en dit gaan jy gebruik om toe te pas, om volgende seisoens, weet, om jou kalkvoorskrifte op te stel, en dan hoe gaan jy bemes, en ek sê daar bemes volgens bestuur, want of as jy nou weet, of jy nou no-till, conventioneel werk, ploeg en plant, regeneratively boer, die tendense verskil. Ek dink, dit sal, om nou vir ou te sê, wat toch hard ploeg en plant, maar jy sal nie geloof nie, maar jy gaan met minder kinders wegkom, as jy begin no-till die dag, weet, dit is moeilik vir sikke ouwens om dit te verstaan, net so wat jy ook dalk vir ou wat no-till sê, maar hoor, jy gaan dalk een bykie meer, jy gaan minder stikstof verbruik die dag as jy ploeg en plant, want jy sit weer met een stikstof negatieve periode, sodra jy begin no-till, jy weet, so, jy gaan baie leer oor hoe jy gaan bemes volgens jou bestuur of jou bestuurstyl of plantstyl of boerderijstyl. En dan ook bijvoorbeeld om jou stand te varieer. Om jou regte resept te kry waar volgens jy jou stand moet varieer. Dit gaan jy leer uit jou data uit. Daar is nie een vaste formule nie. Ek weet baie van die verteenwoordigers en goed wat dalk iemand vir jy kan kry wat vir jou gaan doen. Baie van hulle gebruik die Delta T methode. Ander van hulle kyk na plantbeskikbare water en dan probeer hulle maar langtermyn reënval vat en sulke dinge, so weet, daar is baie maniere, maar jy gaan leer volgens jou behoefte op jou plaas wat benadering jy moet volg om bijvoorbeeld jou stand te varieer. En definitief ja, beter rand en besluit te maak, want ek meen, jy gaan data opbou wat vir jou oor 'n lang ruk gaan, weet, jy gaan leer
In een droog seizoen bijvoorbeeld, die cultivar, dis hoe ek het benader het, dit het vir my gewerk, dit het nie vir my gewerk nie, en hierdie gaan ook vanaf vir jou wys, wat is fly by night, of waar het ek geld gemors op blaarvoedings, weet, as jy hierdie type data so goed gaan begin verwerk. En dan iets wat ek wil sê is, onthou net, geen landboukunde geskoold of nie, gaan vir jou leer hoe om beter op jou plaas te boer, as jy self nie. Jy weet wat gaan aan op jou plaas. Jy weet van die natkol, jy weet van daar so waar die water afgeloop het, jy weet wat aangaan op jou plaas. Jy weet al waar kon jy 2 jaar terug nie gerip het, of waar het jy laas gerip, en waar het jy verdichting en sulke goed, wat 'n landboukundige of 'n verteenwoordiger van wieever ook al nie gaan weet nie. Jy gaan jou plaas leer ken, volgens wat op jou grond, wat jou plaas se behoefte is. Jy gaan saam met jou plaas boer, jy gaan het verbeter, jy kan nie teen hom so teen die natuur beklei nie, ja. As jy nie weet wat jy doen nie, moet jy kennis inkry. Jy kan net so maklik en presisie vir jou ondergang wees as wat het vir jou vooruitgang gaan doen, want as jy dit verkeerd doen, gaan jy dalk nie die sukses kry wat jy wil hê nie, ja. En ook as jy kennis inkry, moet nie net dink omdat iemand goeie tariewe het bijvoorbeeld, hy sy geld werd nie. Soek ouens met ervaring, ouens wat weet wat hulle doen. Kry altyd 'n tweede of 'n derde opinie, ja. Ek weet baie ouens hardloop altyd media toe en gaan lees wat in die media aangaan. Die media is nie altyd, of as ek nou sê media, artikels en tydskrifte of op Google. Ek sê daar is goeie artikels, daar is goeie data, maar nie alles is altyd betroubaar nie. Maak doodseker van jou feit. Moet nie net omdat jy iets raak gelees het, gedink het, okay, ek gaan dit nou kan toepas nie, ja. En dan, ja, die wereld is, ja, die wereld het klein geword met technologie. Nog een opinie of een oproep is altyd 'n e-mail of een oproep ver. Jy kan altyd nog inligting en goed inwin. Om besluiting goed makkeliker te maak, ja. So nou ja, ek het nou nie te veel gesê oor SMS nie. Ek dink ek het net 'n bietjie gepraat oor weet hoe die presisie boerdery ding gaan. Ek dink dit is 'n goeie vertrekpunt om te verstaan. 'n skerm op 'n trekker, 'n nozzle op 'n spuit, 'n goeie uitmeter op 'n planter, weet, 'n sagte ware pakket, is nie presisie boerdery nie. Dit is deel van presisie boerdery, maar jy moet weet waar pas elke komponent in. As ek nou, soos wat ons nou hierdie ding met SMS gaan deurgaan, kursus of wat jy dit wil noem, opleiding, gaan deurgaan, gaan jy sien wat die waarde is van die sagte ware. Ek dink die sagte ware is een van die belangrikste goed, want alles gaan terug, het kom terug na bestuur toe, en sagte ware is een van die goed wat jou bestuur vir jou maklik maak. Jy werk op 1x1 meter dele, daar is GPS koördinata, jy wil ordentlike rekord hou van jou, van dit. Hoe beter jy dit kan doen, hoe makliker is dit net voor en toe. SMS het regtig verskriklik baie funksies en goed. Onthou net, gee daai die program homself dink nie vir jou nie. Jy moet die dinkwerk doen. Geen sagte ware pakket gaan vir jou dink nie. Hy gaan jou net help om die besluite makliker te maak met dit wat jy tot jou beskikking het, ja. So ek gaan probeer om elke deel weet van 'n begin af te vat, van 'n beginnerkant af, weet vir iemand wat geen kennis het rakende SMS program nie, en so sal ek hom dan sal ons het verder vat tot by die meer advanced type goed, sal bietjie field trials goed ook inwerk, algoritmes goed intrek daarso, weet, kalkbehoefte bepaling goed, net baie makliker te maak. Baie van dit is baie keer, dit lyk verskriklik erg, maar as jy eerst sien hoe dit werk, mens die eerste keer die fiets gery het, jy het gesien, ja, hy het 2 wiele, maar dit lyk moeilik, jy het al geval die eerste keer, na 'n week toe kon jy goed fiets ry. Nou is die selle met sagte ware pakkette ook, dit is nie so moeilik nie, ja. En dan, een van die goed, of die laaste skuifie wat ek opsit, wat ek sê van, weet van SMS is, as jy dit kan dink, kan jy dit doen. So, hoe meer data en goed jy daarin het, en hoe meer jy daaroor kan dink en besluit, maar hoor hierso, hoe kan ek hierdie data gebruik, wat kan ek uit dit leer, so hoe meer kennis jy by jouself het, en hoe meer vrae jy gaan vra, as jy dit kan dink, gaan jy dit kan doen in SMS, ja. So ja, dit is dit, ek gaan